Goeiedag, my naam is Daniel Dames, besigheidsbestuurder by Northmec Implemente. As jy ernstig is oor hektare per dag, het ek die regte masjien vir jou. NMI is die trotse verskaffer van Kellys in Suid-Afrika. Ons bring hierdie masjiene in van 'n 4 meter tot 'n 12 meter en dan as ons na die grootskaalse boere toe gaan van die 12 meter, dan kan ons inbring tot 'n 18 meter. Die masjien kan jy konfigureer met verskillende kettings vir elke applikasie wat jy wil doen of grondtipes. Net om julle 'n idee te gee, hier is die kettings wat ons basies in die land het. Ons het die CL2 kettings, dan die een wat ligter is die CL1, ons het 'n K4, K4 weight en 'n spike. Die groot voordeel wat die masjien vir jou bied is hy sny jou eerste of tweede spuitsels uit as jy hom reg bewerk. So al die onkruide wat opkom kan jy uitwerk met hom. Hy trek die bossie met sy wortel uit die grond uit, gooi hom op die grond en laat die son hom doodbrand. So in die langtermyn, in 'n jaar of twee, sal jy definitief die besparing sien in die masjien as jy hom reg hanteer en homself afbetaal. Volgende in ons reeks vir die groot boere het ons dan natuurlik ons Geringhoffs. Geringhoffs mielietafels kan ons inbring tot 'n 24 ry mielietafel en as ons na die fyngraantafels toe beweeg, bring ons hulle in tot 'n 50 voet. Die hoofvoordeel wat die Geringhoff mielietafels mens bied is om jou tafel en die stroper te sinkroniseer. So hierdie tafel sal seker maak dat daai stroper ten alle tye op kapasiteit bly en dan so vermorsing verminder. Dan as ons oor die Geringhoff Truflex praat, tot en met die 30 voet flex hy op die band self en dan meer as 30 voet het hy 3 seksies wat individueel flex, wat seker maak dat jy al jou soja sê nou maar op die land afkry waar daar kontoure is en so meer geld in jou sak sit. Dan 'n groot voordeel op hulle ook is die wobble bokse wat in die middel sit. So die tafel is baie mooi gebalanseer. Mens kan ook 'n canola kit opsit, dan kan jy canola in die Kaapse lande stroop. En dan ja, hierdie tafel, ons het al toetse gedoen en sy vermorsing is baie minder as sê maar party van die kompetisie en dit ook op die einde van die dag sit meer geld in jou sak. As dit by strooiwerk kom, het ons dan natuurlik die beste strooier op die mark. Hier agter my staan ons Bunning Lowlander 180. Die produk kom al die pad van Engeland af. Net om die robuustheid van die masjien te verduidelik. Top Gear het 'n paar jaar terug 'n hele kar in hierdie strooier gesit en hy het daai hele kar opgesny. Dit wys net lewensduur op hierdie strooier. Hy gaan vir jou hou. Dis 'n baie robuuste strooier. Hy's baie swaar diensgebou. As jy na die bedkettings en slats kyk, alles is swaar diens en hy sal vir jou 'n lang lewensduur bied.